daar's kinders van hom vandag hierso wat moed verloor het. Wat besig is om op te gee. En hy sê sy liefde is nog steeds dieselfde, dit het nie verander nie. Hy sê kyk op, sien my raak, sien my in die omstandighede en weet, ek het dit reeds gedoen. Ek het reeds oorwinning vir jou gegee. En as jy vashou aan my, ek sal jou nooit begewe en ek sal jou nooit verlaat. Weet dat my liefde vir ewig is. Weet dat wat jy nou deur gaan tydelik is. Dit is tydelik. Die Here sê daar is 'n toekoms voor jou. 'n Toekoms wat groter is as wat jy kan dink. En dit is wat ek het vir jou sê. Amen. Amen. Ek het die Bybel so oop by Deuteronomium 8. Ek kan nou kan jy nou vir jouself besluit dit wat daarvoor gesê is en dit wat nou net geprofeteer is, of dit nou in lyn is met die woord, want dit is presies 100% in lyn met die woord wat ek vanoggend vir jou bring. Amen. Amen. Weet jy, ons het so 'n week of 2 weke terug en die Here het ons 'n woord gegee oor vertroue om op hom te vertrou. En dit is presies wat vanoggend hier gesê is, mense vertrou nog steeds nie op die Here nie. Die Here gee vir jou 'n bemoediging, 'n woord om te sê jy moet op hom vertrou, jy moet jou vertroue op hom plaas. En nog steeds is mense vertrou nie op die Here nie. Ek wil vanoggend weer vir jou, wil jou terugvat na die Ou Testament toe en ek wil jou vanoggend weer wys. Die Here sê hy's besig met jou, hy's op pad met jou iewers heen, maar jy moet jou vertroue in hom sit. Jy moet op hom begin vertrou. Hy sal jou uitbring waar hy jou wil hê. Hy het 'n doel met jou, hy het 'n plan met jou, hy het 'n toekoms vir jou. Die Here is besig om jou soontoe te vat. Die Here is besig om iets groots in jou lewe te doen, maar jy moet begin om op hom te vertrou. As jy nie op hom vertrou nie, dan kan hy jou nie vat nie. Die Here gaan jou vat na 'n plek. Die Here gaan jou vat na 'n plek wat klaar vir jou voorberei is. 'n Plek wat klaar reggemaak is vir jou. Net vir jou, vir nie vir die ou langs jou nie vir jou voor jou nie, dis vir jou. En daarom wil ek vir jou vanoggend sê, hier is 'n bevestiging gewees vanoggend, dat die Here sê, jy moet nou is die tyd wat jy jou vertroue in my moet sit. En om jou vertroue in die Here te sit, moet jy besef dat hy's 'n God van liefde. Omdat hy 'n God van liefde is hy besorgd oor jou. Omdat hy 'n God van liefde is, omdat hy daai liefdevolle God is, maak hy bemoeienis met jou. Want jy is vir hom kosbaar. Jy is sy oogappel. Jy is duur gekoop met sy kosbare bloed. Jy is losgekoop uit hierdie ou wêreld uit. Daarom is hy met jou op pad iewers heen. Hy het vir jou die beste in store. En jy kan vanoggend vir jou langs jou sê, die beste lê nog voor. Want die beste lê nog voor. Maar jy moet jou vertroue in die Here sit en in hom alleen. Vergeet van mense, vergeet van prinse, vergeet van daardie dinge. Hulle gaan jou teleurstel. Ek wil jou vandag sê, hulle gaan jou teleurstel. Hulle lok jou uit met sekere aanbiedings, met sekere dinge. Hulle gaan jou teleurstel. By die Here, laat hy en hy alleen jou vertroue wees. En laat ek en jy op hom en hom alleen vertrou. Amen. Ek gaan nie die hele stuk, jy kan die stuk by jouself lees. Ek gaan stukkie lees, dan gaan ek daaroor praat. Die Here het dit vir my gegee om vir jou te gee. 'n Stukkie lees. Eerste vers, Deuteronomium 8 vers 1. Hy sê al die gebooie wat ek jou vandag beveel, moet jy sorgvuldig hou, dat jy mag lewe en vermenigvuldig en dat jy mag inkom in die land in besit neem wat die Here aan julle vaders met 'n eed beloof het. Hy sê dat jy kan inkom.
My broer, my suster, dis tyd dat kinders van die Here begin inkom. Dis tyd dat die Here, kinders van die Here begin vat wat aan hulle behoort. Dis tyd, lank genoeg het die ou vyand gekom en hy by ons kom steel, hy by ons kom vat. Dis tyd dat ons terugneem. Dis tyd dat ons weer die land inneem. Dis tyd dat jy weer jou besittings inneem. Dis tyd dat jy weer jou regmatige deel inneem. By die Here moet jy dit inneem. Ons het lank, ons gee dit weg, ons laat toe dat die ou vyand kom vat. Weet jy, ons kerm en ons pla. Jy weet nie wat gaan by my werk aan die pastoor. Jy weet nie wat gaan by die universiteit aan nie. Jy weet nie wat gaan by die college aan nie. Pastoor, jy weet nie wat gaan by my kind se skool aan nie. Wanneer laas het jy daai skool toe gegaan? Wanneer laas het jy by daai skool gaan loop en bietjie daai grond gaan terugeis? Wanneer laas jy gaan om dit gaan terugvat? Te gaan terugvat. Dit is tyd dat die kinders van die Here weer inkom, in die koninkryk inkom, dat ons weer die dinge laat inbring wat in die koninkryk behoort. Halleluja. Ons het dit laat gaan. Ons het dit laat gaan. Ag weet jy, ons los by die intercessors om te bid. Nee, jy, een en elkeen wat vanoggend hier sit, jy is opgeroep om te bid. Jy is opgeroep om 'n verskil te maak. Ons kan nie dit los vir die ander nie. Ons kan dit nie los vir die leiers nie. Ons kan dit nie net los vir die pastoor nie. Nee, my broer, my suster, een en elkeen van ons wat vanoggend hier sit, een en elkeen van ons moet 'n verskil maak. Jy's geroep om 'n verskil te maak. Hy sê jy moet inkom. Weet jy, ek wil jou gaan wys. Blaai net Deuteronomium 11. Ek wil jou net wys wat het die Here vir jou instoot. Ek wil jou net, weet jy, ek wil jou lus maak. Wow! Dit is so lekker om lus gemaak te word deur die Here. As hy vir jou 'n ding wys. Hy wil vir jou wys. Al vanaf vers 10. Jy moet lus word. Weet jy, jy moet weer lus word om die Here te dien. Weet jy, ons het ons lus vir die Here verloor. Weet jy hoekom? Want ons luister na preke. Ons luister na preke wat mense opgestel het. Vergeet van preke. Preke gaan jou mismoedig maak. Weet jy, begin na die woord van die Here te luister. 'n Woord wat jou opbou, 'n woord wat vir jou 'n toekoms in het, 'n woord wat vir jou 'n visie het, 'n woord wat jou iewers heen wil vat, 'n woord wat die Here kom en hy wil jou seën. Die Here wil jou uit jou omstandighede uit oplig. Die Here wil die omstandigheid, wil die krisis in jou lewe verander. 'n Kind van die Here moenie 'n krisis hê nie. 'n Kind van die Here is nou klaar deur die storms gegaan. Jy is nou 'n bloedgewaste kind van die Here. Jy is nou meer as 'n oorwinnaar. Halleluja! Deur Jesus het ons krag. Ons is oorwinnaars. Ons is meer as oorwinnaars. En kyk wat het die Here vir jou instoot. Kyk wat hy sê. Hy sê, want die land waarin jy gaan om dit te besit te neem, is nie soos Egipte land waar jy uitgetrek het, wat jy met jou saad besaai en met jou voet soos 'n groentetuin nat gelei het nie. Maar luister nou. Maar die land waarin jy oortrek om dit in besit te neem, is 'n land van berge en laagtes, wat van die reën van die hemel water drink. Wow, 'n land waar die Here jou God voorsorg. Die oë van die Here jou God is altyd deur daarop om die begin van die jaar tot die einde, van die begin van die jaar tot die einde van die jaar. Daar's nie 'n ding van, wow, weet jy, daar's 'n ding in die kerk gekom. Weet jy, ek kan dit nie. Weet jy, dan kom 'n ding in die kerk, dan sê die kerk, "Haai, weet jy, Januarie en Desember is ons swak maande. Prys die Here, ek kan getuig van hierdie kerk. Nog elke Desember en Januarie was ons beste maande. Die beste maande. Want by die Here is elke maand dieselfde. By die Here het jy nie 'n afmaand en 'n aanmaand nie. By die Here sorg, soos hy vandag vir jou sorg, so gaan hy môre vir jou sorg. En soos hy môre vir jou sorg, gaan hy oormôre vir jou sorg. Hy sê van die begin van die jaar tot die einde van die jaar. As jy Openbaring 22 gaan lees, dan praat hy van die nuwe Jerusalem. Dan praat hy daarvan, hy praat van 'n rivier wat loop, wat 'n stroom het, wat bome gaan dra, wat 12 maande wat vrugte dra. Elke dag 24/7 is daar sal daar vrug wees. My broer, my suster, die Here wil jou vat na 'n plek toe. Die Here wil jou vat, hy wil jou bring op 'n plek waar daar oor genoeg in jou koskas is. Die Here wil jou vat op 'n plek waar jy nie gaan moet sê, hierdie is die einde van die maand, sorg die kerk nie. Nee, dit gaan lyk soos die begin van die maand, so sorg die kerk aan die einde van die maand. En jy gaan nog oor hê. Jy gaan nog oor hê aan die einde van die maand. Want die Here sorg vir jou van die begin van die maand tot die einde van die maand. Van die begin van die jaar tot die einde van die jaar. Sorg hy vir jou presies dieselfde. Hy sê presies dieselfde. Die eer kom om toe. Weet jy, ons mense,
moet net begin vertrou. Ons mense moet net begin. Jy moet net bietjie Jeremia 17 vers 7 en 8 bietjie net gaan onderstreep dit, gaan omring dit, gaan kry dit in jou hart, gaan kry dit in jou gees, dat jy weet as jy op die Here vertrou, dan sal jy wees soos 'n boom wat staan by die waterstrome, waarvan wie se blad altyd, maar altyd groen sal. Amen. Ek sê altyd groen sal. En hy sê hy sal sy vrug bring op sy tyd. Toe die Here Jesus uit Jerusalem uitstap, toe sien hy daar 'n vrye boom en hy het geen vrug daar gekry. Weet jy wat hy gedoen? Hy het hom vervloek. My broer, my suster, ek en jy is gemaak om vrug te dra. Om vrug te dra. Die Here Jesus kom en hy kom in Johannes 15 daar vers 11, dan sê hy vir sy disippels, hy sê, ek noem julle nie meer diensknegte, julle is nou my vriende. Hy sê, want alles wat ek weet, vertel ek vir julle. Hy sê, maar weet jy wat die grootste ding? Dat julle kan vrug dra. Vrug dra. En die Here wil hê jy moet 12 maande en jaar vrug dra. Weet jy, hierdie ding wat die kind van die Here kom en sê, ag ek is nou in my winterseisoen. Nonsens! Jy's 'n kind van die Here. Jy's 'n kind van die Here, is altyd somer. Dit blom altyd by jou. Amen. Jy moet altyd vrug hê. Jy moet altyd vrug dra. Die vrug sal altyd daar wees. As jy 'n kind van die Here is en jy vertrou op die Here, dan sal jy altyd vrug hê. Daar sal altyd vrug wees. In jou lewe sal daar vrug wees. Kom ons gaan net terug daarna, Deuteronomium 8 toe. Vers 2. Hy sê, en jy moet dink aan die hele pad, waarlangs die Here, jou God, jou nou 40 jaar lank in die woestyn gelei het, tot jou verootmoediging en beproewing, om te weet wat in jou hart is, of jy sy gebooie sal hou of nie. Weet jy, mense kom en dan kom mense met 'n ding, dan sê hulle met 'n ding, hulle kom met 'n ding by jou en sê, pastoor, maar jy weet nie waardeur gaan dit nie. Jy weet nie, die Here seën nie vir ons nie. Nee, weet jy, alles hier in die woestynstyd, dan seën die Here jou nog steeds. Ek gaan vir jou nou terug, want ek gaan vir jou wys. Alles hier in jou woestyntyd, dan is die Here nog steeds daar om jou te seën. Die Here vat jou met 'n rede deur 'n woestyntyd. Die Here vat jou deur 'n woestyntyd om jou sterker te maak. Die Here vat jou deur 'n woestyntyd om jou kragtiger te maak, om vir jou woorde te gee, om jou medemens te bemoedig, om jou medemens gaan instaan. Daarom kom hy en hy sê, dra mekaar se laste, want dit is die wet van Christus. Jy kan nie die ander een se las dra as jy nie self daai las gedra het. Jy moet eers die las dra voor jy die ander een se las kan. Jy kan nie die ander een help as jy nog nie daar was nie. Daarom vat die Here jou deur 'n woestyntyd. Hy vat jou deur 'n woestyntyd om jou gelouter te kry, om jou reg te kry vir dit wat op jou wag. As jy die land inkom, dan is jy reg om dit in besit te neem. Dit wat hy vir jou instoor het, sal jy reg wees om dit in besit te neem. Maar jy moet eers deur 'n woestyntyd gaan. Jy moet deur 'n woestyntyd gaan. Maar in daai woestyntyd, ek wil vir jou sê, daai woestyntyd is die Here nog nader aan jou. Is hy nog nader, want jy's daar, ek het net nou vir jou gesê, want hy's besorg oor jou. Jy's sy kind. Jy's sy kind. Jy's syne. Jy's duur gekoop. Hy gaan jou nie los nie. Hy gaan jou nie begewe, hy gaan jou nie verlaat nie. Hy sal dit nie doen nie. Want hy's met jou. Blaai bietjie dan in Deuteronomium 2 toe. Deuteronomium 2 vers 7. Hy sê, want die Here jou God het jou geseën. Hoor dan. Hy seën jou. Dis 'n God wat seën. Dis 'n God van liefde. Dis die Here God het jou geseën in al die werk van jou hande. Hy ken jou trek hierdie groot woestyn. Nou 40 jaar lank was die Here jou God met jou. Geen ding het jou ontbreek. Amen. Geen ding. Pastoor, jy ken nie my omstandighede nie. Ek is in 'n woestyntyd. Ja, jy is in 'n woestyntyd, maar die Here kom en hy sê, geen ding sal jou ontbreek nie. Ek is nog met jou. Ek sal jou nog steeds seën. Amen. Is dit nie wonderlik nie? Is dit nie 'n wonderlike ding om te weet nie? Ek het al so baie vir jou gesê, al gaan jy deur die storm, hy is met jou in die storm. Hy stap saam met jou deur die storm. Hy is die eerste een wat die water uit die bootjie uitskep as die bootjie begin sink, want hy is besorgd oor jou. Amen. Want hy is jou helper. Is dit nie 'n wonderlike ding om te weet nie? Mag nie saak waar ek gaan nie, mag nie saak wat ek doen nie. Hy's daar vir my. Hy's met my. Hy seën my. Hy's 'n God wat seën. Hy wil net seën. Mag
nie saak nie, al voel jy gaan deur die benoudste tyd in jou lewe, is die Here daar om jou te seën. Al voel jy gaan deur 'n tyd van beproewinge, 'n tyd wat niks wil uitwerk en alles loop verkeerd, maak nie saak wat gaan nie, alles loop verkeerd. Ek wil vir jou sê, dan is die Here daar om jou te seën. Dan is die Here daar en hy sê vir jou, hy sê, jy sal niks tekort kom nie. Ek sal met jou wees. Ek sal jou deur die storm dra. Ek sal jou sterker maak. Want jy sien die Here het 'n einddoel met jou. Die Here het 'n plan met jou. Daar's iets wat op jou wag. Iets wat beter is. Beter is dit wat jy nou het. Miskien het jy nou en dink jy, "O, ek het dit gekry, Nee, ek wil sê daar's iets beters. Maar die Here is daar altyd iets beters. Daar's iets beters wat wag. Daar's iets beter in store vir sy kinders. Daar's altyd iets beter. Wat is, dat sê hulle in Engels, you never can outgive God. You never can. Die Here het altyd iets beter vir jou. Altyd. Maak nie saak wat jy is, wat jy sê, wat jy dink, daar's altyd iets beter. Kom ons gaan terug na Deuteronomy 8 toe. En volgende vers 3. Hy sê, en hy het jou verootmoedig, en jou laat honger ly, en jou die manna laat eet, wat jy en jou vaders nie geken het nie, om jou bekend te maak, dat die mens nie van brood alleen lewe nie, maar dat die mens lewe, van alles wat uit die mond van die Here uitgaan. Amen. Ek wil net hê jy moet iets verstaan. Hy sê, en jou laat honger ly, en jou die manna laat eet, dat jy en jou vaders nie geken het nie, om aan jou bekend te maak. Weet jy, ons is so baie, ek het nou dink laas hier of die week voor dit weer dieselfde ding gesê. Weet jy, ons is so, waar kom die vandaan? Waar kom daai vandaan? Weet jy, as die Here voorsien, dan gebruik hy die snaakste bronne. Weet jy, toe Elia daar by die spruitklip was, het die Here 'n kraai gebruik om vir hom vleis en brood aan te dra. 'n kraai wat nie sy bek kan afhou van vleis nie, maar die Here gebruik hom, die onreinste voël wat daar is, gebruik hom vir Elia vleis te vat. Hy bring hom brood. Ek dink daai kraai moes gaan kwaai van die lus van daai vleis, maar die Here gebruik hom. Moenie worry waar dit vandaan kom nie. Weet daar is 'n bron wat voorsien. Weet daar's 'n God in die hemel wat besorg is vir jou, wat vir jou sal gee, dat die rykdom van sy genade sal hy vir jou gee. Jy sal kry. Hy sal vir jou gee. Hy sal voorsien. Kom hy praat van sy woord. Die woord. Weet jy, toe Jesus in die woestyn versoek was, het die vyand na hom toe gekom met hom daar gekom en gesê, weet jy, sê hierdie klippe moet brood word. En die Here Jesus sê vir hom daar ding, hy sê, sal nie van brood alleen lewe nie, maar van die woord van God. Amen. Maar jy moet kyk, ek wil vir jou wys hoe is hierdie woord. Hierdie woord wat gespreek word. Baie na Psalm 12. Psalm 12 vers 7. Ek wil jou wys hierdie woord. Die woord van die Here. Jesus kom op 'n tyd by sy disippels, wat sê hy vir sy disippels? Hy sê, julle is alreeds rein deur die woord wat tot julle gespreek is. Jy is alreeds rein deur die woord wat tot jou gespreek is. As jy by Psalm 12. Oh. Wat sê? Is dit nie kragtig? Ek sê amen. Amen. Ja. Die woorde van die Here is rein woorde. Silwer wat gelouter is in 'n smeltkroes, in die aarde gesuiwer 7 maal. Perfek. 7 maal. 7 is die perfekte nommer. Die woorde van die Here is gesuiwer 7 maal. Dis perfek. Jy kan nie 'n beter ding kry as 'n woord van die Here nie. Daarom sê ek vir jou, moenie na 'n preek luister nie. Kom luister na 'n woord van die Here, want 'n woord is gelouter 7 maal. Dis perfek. Dit kom uit die mond van die Allerheiligste. Dit kom uit. Daarom sê ons Here, laat die aangesig oor ons skyn, dat ons die woorde uit die mond kan aanneem. Dis waar die krag in lê. Dis waar die kerk tekort gekom het. Dis waar die kerk vandag nie op sy plek is nie, want die kerk luister nie meer na die woord van die Here nie. Die kerk gebruik nie meer die woord van die Here nie. Amen. Ons trek sommer goedjies van die internet af. Ag pastoor, ons Google sommer. Ons Google sommer uit dinge.
Nee. Kyk wat sê hy van die woord van die Here, sy hele woord. Hy sê die hele woord is ingegee tot stigting, tot onderlegging, tot onderwysing, tot vermaaning, tot teregwysing. Vir elkeen wat glo, elkeen. Die woord gesuiwer 7 maal. Wow. Wat kan jy beter kry as die woord van die Here? As jy jou toevlug soek, soek dit nou in die woord van die Here. As jy 'n antwoord soek, soek dit in die woord van die Here. Want dis daar. Dit is die waarheid, want dis rein. Dis rein, dis 7 maal. Dis 7 maal gelukkig. O, halleluja. Ek het so opgewonde geraak toe die Here dit vir my gee, dat ek weet, wat kan beter wees? Wat kan beter wees as 'n woord van die Here? Amen. Wat kan beter wees as iemand kom, gee jou woord van die Here, en jy gaan toets dit aan die woord. En dis 'n bevestiging. Amen. En jy weet, dis 'n woord van die Here, dis gesuiwer 7 maal. Dis die waarheid. Dis die absolute waarheid. Dis waar die krag lê. Dis waar die krag lê. Kom ons gaan terug na Deuteronomium toe. Hierdie. Hy sê jou klere het aan jou nie verslyp en jou voet het nou 40 jaar lank nie geswel nie. Kinders van die Here wat sit en hulle kla. Kinders van die Here wat kla, hulle het nie dit nie, hulle het nie dat nie. Ek het net nou vir jou gesê, en ek sal dit weer vir jou sê. In Filippense 4 vers 9 sê, my God. Ek wil jy moet dit vanoggend oor jouself uitspreek. Kom ons doen dit bietjie in geloof. Kom vanoggend, kom ons doen dit in geloof. Sê, en my God sal in al julle behoeftes voorsien. Deur sy genade. Die krag van Jesus Christus. Amen. Sal in alles voorsien. Daai mense stap 40 jaar in die woestyn. Dieselfde klere, dieselfde skoene. Die Here voorsien. Amen. Die Here voorsien. My broer, my suster, ek wil vir jou sê, as jy op die Here begin vertrou, die Here voorsien. Die Here voorsien op maniere wat vir jou onmoontlik gaan lyk, onmoontlik gaan wees. As jy vir jouself dink, as jy hierdie lees, dan dink jy, maar dit kan onmoontlik nie waar wees nie. Dit kan nie waar wees nie. As ek 40 jaar in die woestyn, ek het begin as 'n klein babie wat ek 'n nommer 1 skoentjie gedra het, en nou dra ek 'n nommer 12, en daai skoene is nog steeds reg. Daai skoene is nog steeds dieselfde. Halleluja! Dis die God wat ons dien. Dis die God wat voorsien. As jy daar gaan sit en daar is nie meer nie, dan word daar 'n klop aan jou deur gekom, dan staan daar 'n kospakkie. As daar nie meer is nie, dan bly jou vir jouself voor, dan is daar geld in jou bank en betaal. Waar die bron vandaan kom, weet ons nie, maar ons weet wie is die bron wat voorsien. Hy is die Almagtige. Hy is die God van hemel en aarde. Hy is die een. Halleluja, Jesus. Op hom sal ek vertrou. Op hom. Mense sê vir jou, ek betaal nou in. Volgende week ek betaal nou in. Volgende week ek betaal nou in. Weet jy waar gebeur het? Ek betaal dit nooit in nie. Ja. Dat die Here kom. Op 'n tyd. Wanneer jy dink jy gaan in sak en mas sit, dan kom die Here vir jou deur. Dan kom die son van geregtigheid oor jou op. Wow, hy sê, julle sal uithuppel soos kalwers. Het jy al gesien kalwers? Het jy al gesien as dit gereën het? Ag, jy moet as dit gereën het, dan kom jy vroeg in die oggend hier na die kerk toe, dan kom sien jy die voeltjies en alles, hoe kom huppel en spring, en cheer, weet jy, dis pragtig om uit te, dan dink ek net aan die Here, dis hoe die Here voorsien aan sy kinders. Nou, wanneer laas het jy opgewonde geraak? Wanneer laas was daar blydskap in jou? Hallo, wow. Ag, kan die diensman net klaar kry, dat ek hierdie skoene kan uittrek, want hulle druk my bunions, want dis net wat in jou gesig staan. Nee, dat ons bietjie begin glimlag, dat ons bietjie begin lag vir die Here. Amen. Vrolik. Amen. Hy sê, erken dan in jou hart, dat die Here jou God jou onderrig, soos 'n man sy seun onderrig. Erken dit, en hou die gebooie van die Here jou God, om in sy weë te wandel, en hom te vrees. Ek wil net jy moet net blaai na Eksodus 23. Ek wil net vir daar, ons het al baie daaroor gepraat. Ek wil net weet, die Here maak dit met my. Kom ons gaan net weer sien toe. Volgende vroeg die Here my hierna toe gevat het.
vers 20. Mense is ons bang om die pad te stap. Mense is bang. Wow, pastoor, ek is om hierdie pad te stap, hè? Dis 'n vreeslike pad. Nee, die Here stap saam met jou. Amen. Hy stap saam met jou die pad. Hy sê kyk vers 20. Eksodus 23 vers 20. Hy sê kyk, ek stuur 'n engel voor jou uit om jou op die pad te bewaar en om jou na die plek te bring wat ek gereed gemaak het. Ek stuur 'n engel voor jou uit. Jesaja 45 vers 2 sê die Here, ek gaan self voor jou uit. Hierdie engel met 'n hoofletter, dis Jesus Christus. Hy sê ek gaan self voor jou uit om vir jou die plek gereed te maak. Die Here het gegaan om vir jou 'n plek gereed te maak. Daar's 'n plek wat vir jou gereed gemaak is. Kom ek vat jou terug, maar so 'n paar weke terug het ek vir jou gesê. Dis nie per toeval dat jy in Melkbos strand is nie. Dis nie per toeval dat jy in Anakaino kerk is nie. Die Here het vir jou 'n plek gereed gemaak. Ek het my lewe lank voor die Kaap toe gekom en my lewe lank het ek gesê ek sal nooit in my lewe in die Kaap kom bly nie. Nooit. Ek het nie eens hier kom vakansie hou nie. Nooit. Ek was in staat 5. Toe gaan die eerste rugby span en die netbalspan en al die eerste spanne gaan ons toer ons af Kaap toe. En as daai klein seentjie kon ek dit onthou. 2-3 keer wat ons op die berg moes gaan, daai was nog daai ou karretjies wat op die berg gegaan het. Daai ou vierkantige kabelkarretjies. 2 of 3 keer wat ons moes opgaan, kon ons nie opgaan nie, want dan is die wind reg. Dan is dit te mis. Ons het gehad daai tyd hier wat ons in die Kaap was. Weet jy, jy kan nie in die see kom nie, dit is te koud. En die wind, en dan reën dit. Dis net mislik in die Kaap. Kom praat, ons moet Kaap. Ek sal die ewige plek gaan in die Kaap. Dan weet het ek geweet, die Here het vir my 'n plek voor. Amen. En die Here het my toe gebring. Amen. Hy sê ek gaan voor jou uit. Want ek het vir jou 'n plek gereed gemaak. Wat ons net gelees, 'n plek van waterstroom. Jy kan hierdie ding geestelik vat en jy kan dit fisies vat. Fisies is die waterstrome. Weet jy, geestelik vat is wat die Heilige Gees is. Dis wat die Heilige Gees is. Dis wat die Heilige Gees beweeg. Jy kan myself, weet jy, dit hang van jouself af. Ek sê dit Woensdag hier by bid. Weet jy, dis tyd dat jy 'n bietjie die kraan begin oopmaak. Jy's in beheer van die kraan. Jy het die lewende water is vir jou gegee, jy moet die kraan oopmaak. Dis tyd dat jy die kraan begin oopmaak, dat die lewende water kan begin uitbol. Dis tyd daarvoor, my broer, my suster. Dis tyd, die Here het dit vir jou gegee. Wat maak jy daarmee? Het jy die kraan oopgedraai? Party van julle het sommer proppe gedruk. Trek uit die prop, dat die water begin vloei. Trek uit, dat dit 'n fontein van lewende water uit jou binneste kan uitbol. Begin by jou. Begin by jou. Ja, nie met die ou langs jou nie. Ons sê Here kom deurdrenk ons, dat dit by jou begin, dat die vuur by jou begin, dat daai vuur wat in jou aan die brand gesteek is, dat daai ywer oorgaan op die ou langs jou. Dan gaan ons herlewing in hierdie kerk kry. Dan alleen gaan ons herlewing kry. As dit by my en jou begin, ja, wie mag dat dit by Koos begin nie. Ja, wie mag dat dit by pastoor begin. Lang kan met die pastoor gebeur. Lang kan. Ek wil jou opgewonde hê. Ek wil jy moet opgewonde kerk toe kom. Jy moet met 'n groot verwagting kerk toe kom. Ons kom nie hier om net om banker waar ons sit nie. Volgende gehoor, ons is hier met 'n doel, een en elkeen. As 'n doel vir een en elkeen in hierdie kerk. Een en elkeen. Here het vir ons 'n doel. Ek wil net draai na die nagmaaltafel. Die nagmaaltafel. Hy sê, neem jou in ag vir hom en luister na sy stem. Wees nie wederstrewig teen hom nie, want hy sal julle oortredinge nie vergewe nie, want my naam is in hom. Die naam van die Here is in hom. Kyk vers 27. Hy sê ek sal my skrif